Afrikaners hou die grootste protesaksie in Suid-Afrika sedert 1994. Paul Kruger se standbeeld op Kerkplein word gevandaliseer, terwyl Oraniërs die vryhede van 'n Afrikaner gemeenskap geniet. Jy is ingeskakel op Radio Orania 95.5 FM of jy kyk na hierdie radio-episode op ons YouTube-kanaal. As jy op ons YouTube-kanaal kyk, klik gerus op die duimpie of los vir ons 'n kommentaar in die kommentaarboksie, dan kan ons daar ook 'n bietjie verder gesels oor van hierdie onderwerpe. Nou ja, vandag saam met my in die ateljee is Doret. Doret is 'n inligtingbeampte hierso by die Orania Beweging. Doret, baie welkom. Baie dankie. En die groot storie van vandag is die BELA-wet en die BELA-protes. Die BELA-wet wat ons skole teiken, ons Afrikaanse skole teiken en die toekoms van ons kinders teiken, is 'n wet wat op almal se lippe is. Nou op 5 November, dit was hierdie Dinsdag gewees, was een van die grootste protesaksies wat Afrikaners al deelgeneem het. Hulle noem dit die grootste protesaksie sedert 1994, in 'n poging om hierdie BELA-wet te stuit, waar Afrikaners bloot net sê, hulle stem glad nie mee saam nie en hulle sal nie daarvoor staan nie. Nou, ons kollega en die man aan die stuur hier by die Orania Beweging, Joost Strydom, die uitvoerende hoof, het 'n persconferentie bygewoon in Pretoria en hy het ook daar die protesaksie aan gaan deelneem. Hy het dit namens Orania, namens Oraniërs gedoen. En ek het 'n paar vrae vir Joost gevra. Ek het vir Joost onder andere gevra watter ander organisasies het aan daardie persconferentie deelgeneem en wat was die boodskap wat hy namens Orania oorgedra het. Die mediakonferensie wat die BELA-protes vooruitgeloop het, het eintlik geleentheid gegee vir 41 organisasies om hulle standpunte te stel voor die BELA-protes. So wat gebeur het is oor 'n breë front van Afrikaner instellings, van die voortrekkers in die FHK tot die Orania Beweging, tot landbouorganisasies soos TLISA, politieke partye soos die Vryheidsfront en die DA en 'n veelvoud ander organisasies, sakekamers, politieke instellings en meer, het elkeen 'n geleentheid gekry om by die perskonferensie in aanleiding na hierdie protes aksie, dan hulle sê te sê en hulle organisasie se saak teen die BELA wetgewing, of dan nou spesifiek die klousules 4 en 5 van die BELA wetgewing, hulle saak te stel, en ondubbelsinnig het al hierdie Afrikaner organisasies en ook 'n klomp Afrikaanse organisasies die wetgewing verwerp, regtig ondubbelsinnig en baie duidelik as iets wat 'n negatiewe effek sal hê, wat tot so mate skade sal berokken tot Afrikaans as taal, tot Afrikaner kultuur, tot kultuuroordrag en meer. Van die skoolinstellings en wat beide die staatskole en die privaatskole verteenwoordig, is die sentiment ook baie sterk om te sê Afrikaner kultuuroordrag vind in ons skole plaas en mag gaan totaal by ouers weggeneem word. Die staat gaan totale eienaarskap en kuratorskap neem en eintlik van Afrikaners die reg ontsê om besluite te neem oor hulle eie skole. Van ouers daardie reg wegneem. Dit natuurlik baie negatief is. So, by die perskonferensie het die Orania Beweging ook 'n spreekbeurt gekry saam met ander Orania instellings. Dit was lekker om die Begrond instituut wat in Orania geleë is, daar te sien, wat 'n sterk boodskap gehad het. Die Vryheidsstichting is deur Alida Kok verteenwoordig, omdat Karel Boshoff die FHK daar as voorsitter verteenwoordig het. En dan was dit natuurlik ook die Orania Beweging wat ook ons gesê het en ook ons saak gestel het, ons standpunt daar gestel het. Joost het natuurlik ook self van die protesaksie gaan deelneem en Orania daar gaan verteenwoordig. Daar was ook 'n paar ander Oraniërs wat al die pad Pretoria toe gery het om saam te gaan stap. Dit was aan die Voortrekker Monument na Vryheidspark toe. En ek het Joost gevra, wat was sy ervaring van die 10.000 Afrikaners wat daar opgedaag het? Hoe die atmosfeer gelyk? Hoe die mense se gesindheid gelyk en die mense wat hier deelgeneem het, hoe het hulle gevoel daaroor? Was dit 'n vreedsame protes gewees? Ons weet protesaksies in Suid-Afrika is nie altyd so vreedsaam nie, maar hierdie was 'n bietjie een wat ongekend is. Ek wil amper sê protes is nie in die Afrikaners bloed nie, of protes is op hierdie manier is nie iets wat ons gereeld aan deelneem het tot ons tot die uiterstes gedruk word. Maar Joost was fisies daar en hy het ons bietjie meer vertel daarvan. Frans, hy was 'n elektriese atmosfeer by die Voortrekker Monument vir oggend.
waar so wat 10,000 mense by mekaar gekom het om hierdie saak te stel, dat ons dat Bella 'n rooi lyn is. Dirk Herman se woorde was dat Bella 'n rooi lyn is vir Afrikaners, omdat die Bella-wetgewing aktief en doelmatig poog om Afrikaners sê te ontsê in hulle skole en in hulle skole. Ons weet dat baie van die groot suksesvolle toppresterende Afrikaanse skole openbare aard het, dat dit ons praat ons van staatsskole, maar dit is eintlik openbare skole wat beteken die ouers het te sê, nie die staat nie. Maar dit is dan nou iets wat Bella sal verander. So hier was 'n sterk atmosfeer vanoggend op die Voortrekker Monument, soos ek sê 10,000 mense ongeveer wat bymekaar gekom het. Natuurlik tot die by verre die meerderheid daarvan Afrikaners, maar ook verteenwoordigers van Afrikaanse instellings of van politieke partye wat ook hier was. Die protesaksie het begin hier by die Voortrekker Monument, waar daar ongeveer van 9 tot omtrent 10:30 hier byeen gekom het, waar FAK Afrikaanse liedjies gesing is. Steve Hofmeyer wat hier opgetree het saam met Pieter Smit, Dirk Herman en Flip Buys en ander wat ook en Kali Kriel, almal wat toesprake gelewer het oor hierdie saak. En van hier af is dan na Vryheidspark toe gestap, waar daar 'n memorandum aan die regering van nasionale eenheid by wyse van die presidentsie, ministers Groenewald, Steenhuisen en McKenzie oorhandig is, en waar ook 'n sterk boodskap gestuur is. Die Orania Beweging was ook hier, niemand Bella 'n primêre invloed op Orania reeds het nie, maar eerder omdat ons sê ons weet dat die ANC se plan is om toenemend alles te sentraliseer en ook Afrikaner kultuur in die naam van integrasie te disintegreer. Dit is vir ons onaanvaarbaar, so dit is vir ons 'n beginselstandpunt om Bella te teen te staan en so ook te wys waar Orania Beweging se belange lê. Nou, alhoewel Orania se skole, die Orania se VO skool en Volksskool Orania privaat skole is en nie so seer deur die Bella-wetgewing geraak word nie, staan Orania steeds sterk hierteen. Orania is meer as net hierdie dorp en die gemeenskap. Orania is natuurlik 'n vryheidsidee, nie net vir Oraniërs nie, maar vir Afrikaners regoor Suid-Afrika. Dit is 'n ideologie, Orania is 'n idee, en daarom ondersteun ons Afrikaners wat nog nie hier kan vestig nie, maar wat ook opstaan vir hulle vryheid. Ek het wel vir Joost gevra watter invloed die Bella-wetgewing op Orania sou kan hê, sou dit deurgaan en watter invloed dit op ons kinders se toekoms sal hê. Frans, jy is natuurlik in die kol. Orania se twee skole, Orania se VO skool en Volksskool Orania, is privaat skole. En op hierdie stadium het die Bella-wetgewing nie 'n direkte invloed op privaat skole nie. Ek is van mening dat sodra die regering hierdie draconiese wette deurgedruk het, hulle sal voortgaan en dan begin om privaat skole volgende te teiken. So dit is in die eerste plek 'n kwessie wat mense bekommerd laat. So in die eerste plek is dit 'n beginselsaak, dan is dit die kwessie van privaat skole wat ook volgende kan wees. Maar dan is daar 'n verdere ding en dit is om te sê ons weet dat Bella teenstand is tydelik. Ons woon in Afrika, ons ken die ANC in sy maniere en ons weet dat hulle ideologie en hulle insigte is altyd om te sentraliseer. Dit is 'n kommunistiese manier van dink en hulle wil die mag oor alles, wil hulle of in die hande kry of hulle belange beskerm. So ons weet dat die langtermyn oplossing is 'n tuiste vir Afrikaners. Afrikaners moet hulle self so inrig dat hulle eie tuiste sê, dat hulle parallelle skep. Mense dink aan inisiatiewe soos die BCVO stelsel wat alreeds 'n alternatiewe stelsel is. Maar dan wil ons ook sê dat 'n inisiatief soos Orania op die ouende, of nog inisiatiewe soos Orania, op die ouende die enigste langtermyn oplossing is om ons bestand te maak teen goed soos Bella. Afrikaners moet hulle eie gebied, hulle eie area hê waar hulle self kan besluit oor hulle eie sake en waar niemand anders namens ons besluit nie. Dit is krities belangrik. So vir Orania kinders, vir die kinders in Orania se skole, dink ek ons het reeds die legkaartstukke van die vir die oplossing reeds het ons begin ontsyfer, maar ons moet dit uitbou, ons moet meer doen, ons moet dit vinniger doen, want 'n plek vir Afrikaners, 'n tuiste vir Afrikaners is die enigste volhoubare oplossing. Hierdie is nie die eerste of die laaste wet nie. Mens dink aan goed soos die nasionale
gesondheidsversekering, mens dink aan grondonteiening sonder vergoeding en dan ook die BELA-wet. En met al hierdie dinge in die groter konteks, al hierdie kwessies wat voor ons deurlê, weet ons dan ondubbelsinnig dat Orania en nog inisiatiewe soos Orania eintlik maar die enigste langtermyn antwoord is vir ons mense. Verskoon die onderbreking, maar ons moet net gou vir jou sê, op hierdie kanaal deel ons allerhande nuus, gebeure en lekker dinge in Orania. As jy hou van wat jy sien, maak seker dat jy nooit iets mis nie en klik op subscribe en teken in by die Orania Beweging. As jy graag ons werk hier wil ondersteun, oorweeg dit om aan te sluit as 'n lid van die Orania Beweging of 'n eenmalige donasie te maak. Skakels na al hierdie platforms kan gevind word in die boksie hieronder. Goed, terug na die video. Ons het onlangs weer die hartseer nuus ontvang dat die Paul Kruger standbeeld op die Kerkplein in Pretoria weer gevandaliseer is. Wat het precies daar gebeur? Ja, Doret, ek was self al daar gewees op Kerkplein vir diegene wat nog nie daar was nie. So ek werklik uitnooi om as jy ooit deur Pretoria gaan om 'n draai daar te gaan maak op Kerkplein om na Paul Kruger se standbeeld te gaan kyk. Dit is maar amper jammer om te sê, die uitnodiging rig ek nie op die selfde manier wat iemand dit miskien 30 of 40 jaar terug sou uitnooi nie, want ek nooi jou nie om te gaan kyk hoe mooi dit daar lyk nie. Ongelukkig is dit so dat mens moet gaan ervaar wat word van hierdie erfenisskatte van ons. En die vandalisasie wat ons nou gesien het, ek dink dit was op die 29ste Oktober, waar dit ontdek is, is iets verskriklik. Daar is twee geweerkolwe van die boerekrygers, Paul Kruger omring deur vier boerekrygers, sy monument, en twee van die geweerkolwe en twee van die geweerlope en een geweerband is van hierdie burgerbeelde afgesaag en afgebreek. Nou, ek was in die verlede al daar, soos ek gesê het, en die monument self is omheind met tralies en palissades, en as jy nader aan die beeld wil gaan en die monument moet gaan, dan skuif jy deur 'n hekkie, dat iemand vir jou moet oopmaak en die slot en grendel moet oopmaak. Is my vreemd dat hierdie nie genoeg was om die kriminele of die vandale te keer nie. En buiten daarvoor is daar ook 'n sekuriteitswag aan diens, wat deur die hande daar so sit en seker moet maak, die monument bly veilig. En dit was ook nie genoeg gewees nie. Ander ding wat ek besef het, is dat die vandalisme by die Paul Kruger beeld, en eindelijk die vandalisme by al ons erfenisterreine reg oor Suid-Afrika of oor die erfenisterreine van Afrikaners oor die algemeen stelselmatig net erger en erger word. Ons het 'n paar dinge al gesien by hierdie monument gebeur. Hy is al onder andere met groen verf gegooi. Ruk later is hy met petrolbomme bestook. Hierdie monument is al, daar is in rooi letters met rooi spuitverf die woord killer daar opgeverf. Die EFF het al protesaksies daar gehou, waar dit baie duidelik gemaak is dat hulle nie weet wie Paul Kruger was eers nie, maar nog steeds protesteer teen Afrikaner simbole. Daar is al 'n brons vries van die monument afgebreek en van hierdie dinge het gebeur selfs nadat daai palissades en daai hekke al daar opgerig is. Dit is vir my goed, daar is 'n brons vries afgeruk en nou het dit nog een keer geëskaleer waar al fisies stukke van die beelde afgesaag is, afgesaag en afgebreek is. Dit is vir my baie duidelik dat die regering nie hulle verantwoordelikheid nakom om hierdie plek, om hierdie erfenis terrein te beskerm nie. Dit is vir my vreemd om te dink hoe iemand met 'n baie swaar bronsvries oor daai palissades kan klim of hoe iemand, jy weet, versigtig daai geweerkolwe en lope kan afsny en daarmee wegkom sonder dat jy gevang word. So dit voel vir my soos blote blatante nalat. Wat is die woord nou? Jy weet, die verantwoordelikheid word nie nagekom nie, dit is wat ek probeer sê. So dit is 'n vreselike hartseer ding wat ons gesien het daar gebeur het. Ja nee, dit is baie teleurstellend en ek moet sê, ek was nog net een keer in my lewe daar gewees. Ek dink het was op Kersdag gewees. En Ons gesin het ook daar aangekom, daar was omtrent niemand gewees nie, en net om Paul Kruger daar achter die tralies te sien, ons kon toe ook nog nie inkom nie, en het was eindelijk toe nou een slechte ervaring vir ons ook gewees, want daar het van die mense wat daar rondgeleid het, wat daar geslaap het, op die kerkplein het ons probeer aanval, en gelukkig was ons toe nou vinnig genoeg om in die kar te spring en weg te ry. Maar ja, so dit is regtig teleurstellend en ontstellend ook.
en om te dink dat die beeld wat nou al meer as 'n eeu bestaan, nou so oor die jare, soos jy gesê het, ook heeltyd aangeval word en gevandaliseer word. En die vandale en die politici met anti-Afrikaner sentimente wat dit veroorsaak, of dit dan op die einde aanhets. So dit is duidelik dat Paul Kruger nie opgepas of bewaar word nie. Nou wil ek vraag vanuit Orania se perspektief. Wat is Orania se antwoord op hierdie vandalisme? Goed, in die eerste plek dink ek ons ondersteun ons mede-Afrikaners wat die verantwoordelikheid vir hulle erfenisterreine opneem. Mm-hmm. Ek praat hier van plekke soos die FHK en die Voortrekker monument. En daar is baie, baie meer, maar spesifiek die mense wat erfenisbewaring in eie hande neem en daarvoor opstaan, maniere uitdink om hierdie projekte te befonds, maar dat ons erfenisskatte ons in bly, en wat die besef bereik het, dat het ons erfenisterreine is, en daarom is het ons verantwoordelikheid. Ons kan nie bak aan staan en wacht dat die regering hierdie type dinge vir ons doen nie, of hierdie verantwoordelikhede nakom nie. Maar wat Orania ook doen, en eigenlijk meer specifiek doen, is ons skep 'n veilige tuiste vir ons mense. En daarmee saam skep ons 'n veilige tuiste vir ons kultuur, en daarmee saam skep ons 'n veilige tuiste vir ons erfenis en ons erfenisbakens en skatte. So baie spesifiek met Paul Kruger word daar Paul Kruger standbeeld in Orania opgerig, en dit is nie sommer net 'n Paul Kruger standbeeld nie, dit is 'n direkte replika van die een wat op Kerkplein staan. Ons doen dit saam met die FHK wat ons gehelp het om 'n digitale afdruk te kry van die Paul Kruger standbeeld. En dan gaan ons Paul Kruger se standbeeld oprig op Orania se eie stadsplein. Soos wat hy daar op Kerkplein staan, sal hy in die Afrikaner stad Orania sy staanplek kry op 'n Afrikaner stadsplein, waar hy veilig sal staan, waar hy waardeer sal word en waar hy opgepas kan word. Paul Kruger sal weer staan waar mense nie deur tralies en hekke by moet uitkom nie, soos jy nou sê, wat jy glad nie eers by hom kon uitkom nie. Dit sal nie gebeur in Orania nie. Hier sal hy veilig wees en hier sal hy waardeer word. Ons moet dit egter self doen. Soos ek nou gesê, dit is ons erfenis, dit is ons verantwoordelikheid. Ons as Afrikaners, en hoe ons dit gaan doen is deur mense die geleentheid te gee om self oprigters van hierdie beeld te wees. So daar is 'n geleentheid vir 2600 mense om 'n oprigter van Paul Kruger se standbeeld te wees. Jy koop 'n steen, 'n simboliese steen in die beeld. So bou ons die beeld van onder af boontoe, so daar is 2000 stene wat te koop gestel is, en so kan verskillende persone vir hulle stene koop. Een steen kos R1000, en dan word jou naam, jy ontvang 'n sertifikaat as oprigter, en jou naam word in die oprigtersboek ingeskryf, en so kan jy eendag vir jou kinders en jou kleinkinders wys, ek was 'n oprigter van Paul Kruger se standbeeld in die Afrikaner stad Orania. Nie net dit nie, natuurlik kan jy ook vir dit is 'n pragtige geskenk. Jy kan vir iemand anders 'n oprigter maak, jy kan vir jou kinders oprigters wat miskien nog nie self genoeg vakansiewerk gedoen het om daai geldjies in te samel nie. Maar dit is 'n wonderlike geleentheid. Ek gaan my steen ook koop. Ek raak benoud, ons het al byna 600 stene verkoop, so ons sal 'n taamlike entjie in hierdie projek in. Ek raak al byna benoud dat mense nie genoeg kans gaan kry om op te spaar voordat al die stene uitverkoop is nie. Lekker ding is wel, na Paul Kruger gaan ons nog 'n klompie monumente ook oprig. So, vir diegene wat wil, ons sal die skakel onder in ons YouTube video ook sit, of vir julle wat in Orania luister, kom gesels hier by die Orania Beweging, stuur vir ons die e-pos, as jy ook graag 'n steen vir Paul Kruger wil koop. Ja nee, dis baie mooi. So word Orania ook 'n tuiste vir Paul Kruger, waar hy opgepas en gewaardeer kan word en bewaar sal word. So ja, wees een van die 2600 Afrikaners wat sê genoeg is genoeg, en koop 'n steen vir die Paul Kruger projek. So gepraat van Afrikaner vryhede en Paul Kruger sal veilig wees in Orania, wil ek ook raak aan Bejaarde-week wat ons in Orania gehad, die Afrikaner gemeenskap wat ons Afrikaner vryhede geniet, en ek voel ek kultuurprojekties en gemeenskapprojekties soos dit kan afhandel, maar voordat ek kom by bejaarde week spesifiek en wat dit behels, wil ek net gesels oor hoe ons bejaardes in Orania oppas en hoe ons omgaan met hulle. Doret, jy is self ook betrokke by die tuisversorging en versorging van bejaardes, en jy het 'n kursus in Orania afgelê. So jy my 'n bietjie verduidelik wat dit behels en hoe julle dit doen. Ja, so ek het begin laas jaar by Bokaro opleiding begin studeer, tersiêre instansie hier in Orania, en ek het toe nou my opleiding voltooi hierdie jaar, my eindeksamen geskryf, en tydens ons opleiding het ons ook ons prakties gedoen in die dorp self. So ons het kon dit wat ons geleer het toepas in Orania se gemeenskap
in die ouwe thuise, in die kleuterskole, en dan nou in die gemeenskap self met thuisbesoeke. Nou, thuisversorging is maar om die mense te help wat nou nie hulle self kan versorg nie. So mens werk ook baie saam met van die ander gesondheidspersoneel, verpleegsters en so aan. En dan nou op die einde van die dag baie met die bejaardes, om hulle dan ook op te pas en eintlik hulle ook net geliefde laat voel. Nou, Bejaarde-week dan spesifiek, wat is dit en hoekom word dit gedoen in Orania? Ja, so ver ek weet of my navorsing strek, is dit nou al 7 jaar aan die gang. Dis 'n initiatief deur die gemeenskap in samenwerking met Orania help mekaar. Ek denk vroeger was dit ook OMR, die Orania Maatskaplike Raad, wat hulle dit toe nou begin het, wat hulle 'n behoefte ontdek het om bietjie die ou mense te bederf en ook om vir hulle dankie te sê. Vir die pionierswerk wat hulle gedoen het en dan nou ook om net vir hulle dankie te sê vir alles en dat hulle regtig 'n groot rol speel in ons gemeenskap. Nou, die Bejaardeweek self is 'n hele week waar daar verskillende aktiwiteite is waar daar elke dag gefokus word om die bejaardes te bederf. Wat se bederfies is daar onder andere, ek bedoel, toe ek hier in die hoofstraat op en afgeruid het, ek byvoorbeeld plakate gesien van die verskillende, wat was dit, Orania se grysse wyses. Ja, so hulle het die plakate met die gesigte van die wyse grysses, het hulle dan nou oral steen die lamppale opgesit, eintlik maar om die ouer geslag te vier, en dan soos mens deur die hele week deur die dorp ry, dan word mense net opnuut weer herinner, en dan kan jy ook, as jy by jou huis aankom en jou oupa of jou ouma sien, ook weer hulle dan herinner aan dat hulle spesiaal is en vir alles wat hulle vir mense gedoen het. Nou, die week is afgeskop met 'n hoededag, 'n gesellige hoededag, waar daar dan nou ook 'n kompetisie was wie die oulikste hoed het. En so dit was ook dan 'n lekker prettige geleentheid om vir almal die geleentheid te gee om ook 'n mooi hoed te versier en dan nou ook by mekaar te kom vir koek en tee en dan nou die hoede te wys. En dan die Dinsdag was daar 'n baie oulike optrede deur die twee skole se kindertjies wat kom opvoering hou het vir al die ou mense. Hulle het versies opgesê en oulike liedjies gesing en die ou mense het dit baie geniet. Dan daarna was daar Woensdag bingo. Well, ek moet sê, bingo is werklik 'n opwindende spel, al klink dit nou nie so nie, maar moenie probeer om teen 'n bejaarde bingo te speel nie, ek gaan verseker verloor. En dan donderdag het ons bietjie die ou mense bederf deur 'n lekker voetsorg bederf. En dan is die week op die einde afgesluit met 'n gesamentlike braai by die oewer. So ons het op die walle van die rivier het ons vir hulle lekker vleis gebraai en kos voorgesit. Ja, so dit was 'n goeie afsluiting vir die week gewees. Dit klink pret, nee. Orania se bejaardes word definitief, ek sou sê, as in goeie hande word goed versorg. Ag, en ons wat as 'n spannetjie wat bietjie met hulle gaan gesels het, het ook die geleentheid gekry om bietjie by hulle wyshede te leer. Op die Orania Beweging se blad is daar vir die wat wil gaan kyk, video's van hierdie ou mense wat hulle lewenslesse met ons deel. En ek dink daar is definitief goeie raad wat daarby uitspreek. Nee, goed, ek sê baie dankie vir ons luisteraars wat na hierdie program geluister het, ons kykers op YouTube. Ek sê dankie vir Afrikaners wat sterk teen die BELA-wet opstaan, Afrikaners wat vir hulle erfenis opstaan en stene gaan koop vir Paul Kruger se oprigting in Orania. Ek sê dankie aan ons bejaardes, want hulle wysheid saam met hulle grysheid met ons deel. Doret, ek sê dankie vir jou wat saam met my gesels het vandag. Ja, nee, baie dankie, dit was lekker. Tot wedersiens.